na Paasnaweek toe nie, dat vandag ons vandag Palmsondag vier, en dit is toe Jesus Jerusalem ingegaan het, net voordat hy gekruisig sou word. So ons gaan vandag kyk, o, Ade, ek sien nou wat ek, ek sal hy moet uitvee. Nou kyk, ek is bly julle is wakker. Nou, dit is vandag Palmsondag, en ons gaan praat oor, en ek sal dit insit net voordat jy dit koppie, wie is Jesus? Wie is Jesus? En jy kan daar sê die rest het reggen doen, is Matteus 21 vers 10, is toe Jesus ingekom het, in Jerusalem, staan daar so, het die hele stad in opskinding geraak en gesê, wie is hierdie man? Wie is hierdie man? En dit is waarna ons vandag gaan kyk. Wie is Jesus? Nou, die hoofpriesters en die skrifgeleerdes het dit gevra. Petrus het dit gevra. Pilatus het dit gevra. Die stad het dit gevra. En dan sien ons verder aan, het hulle om die spot gedryf oor wie is Jesus. En baie keer in een spotterij is daar die waarheid waar oor gespot is. En ek wil net gauw paar punte noem waar oor hulle Jesus gespot het, wat hulle eindelijk in hulle spotterij geproklameer het wie hy eindelijk is. En die eerste ding wat hulle om oor gespot het, en net voor hom gekruisig het, het hulle om geblinddoek en hulle het vir hom gesê, wie slaan jou? Ek sê een bietjie, wie slaan jou? En daardoor het hulle eindelijk gesê, jy is een profeet, die ware profeet, en ek wil het beklemtoon, want ek het daar die video gekyk, en vandag is daar soveel profete, en ek wil het in aanhalingsteken sit, wat allerhande profeseer bring, nou is ook al nou een ou, hy is vandag, hy preek, hy het die naweek gepreek in Johannesburg, in die kerk genaam noem, wat een sogenaamde profeet is, wel bekend, jou skryf boeken en al hier goed, en hy selfs nog al profeteer oor die 8e Mei, van die verkiesing. Daar is soveel profete, self aangestelde profete, terwyl die Bybel vir ons duidelik die boodskap wil deurbring, die laaste profeet was Jesus. Ek wil het so beklemtoon, sodat jy dit moet weet. Die laaste profeet, wat die titel van profeet kon gedra het, was Jesus. Vandag is daar nie meer profete nie. Ja, daar is nog, kry die gawe van profeseer, maar jy is nie meer profeet nie. En die sogenaamde profete is nie in die wil van God nie. Hoor my vandag, net sal ek moet kennis neem, dan gaan al hoe meer profete vandag goed in kerke gaan sê, wat nie van God af is nie. Dan die tweede punt, het hulle omgespot. Hulle het vir hom een kleed oor hom gesit, en een riet vir as een septe, en hulle het omgespot as die koning van die jode. Was een titel wat hy gedra het, wat hulle eindelijk nie geweet het, wie hy werkelijk is nie. Hy is die koning, nie net die koning van die jode nie, maar hy is koning. En as jy vandag hom kan sien as die koning, en nie, en ek gaan het noem, is hierdie groep waarvan die profeet wat nou in Suid-Afrika deel is, kom en hulle wil graag een koninkryk van God op aarde vestig. Godse koninkryk
is nie op die aarde nie. Jesus sê, as my koninkryk van hier af was, sou ek 'n klomp mense kon afgebring het, of namens my oorlog gevoer, maar my koninkryk is nie van hier nie. So hy is 'n koning, en ek en jy moet hom sien as die koning van ons lewe. Is die terme wat al hoe meer gaan belangrik raak, soos wat die tye gaan aanbeweeg. Maar daar nog 'n probleem is, en dit is mense in die kerk en buite die kerk, sien nie meer God en Jesus as koning nie, maar sien hulle self as koning. Ons wil ons self dien, en jy kan maar sien die prentjie wat aangepas word in die kerk, begin die fokus al hoe meer weg te bring van God af, en op te fokus op die mens, hoe belangrik die mens is, die mens moet bedien word, die mens moet opgetel word, die mens, en dit word nie meer, die klem word nie meer gelê, op dat Jesus die koning is. Dan die derde een, is, hulle het vir hom gespot, toe hy in die kruis gehang het, en hulle het vir hom gevra, as jy die seun van God dan is, kom van die kruis, so Jesus het hulle gespot en gesê, as jy die seun van God is, kom van die kruis af. So, hier is een baie belangrike ding, dat ons nie, en ek het in die video, of kan daag het een dag vir julle kom speel, so, as julle recht kon kyk, weet of julle die hele ding die julle gekyk het, kom hierdie mense, en hulle bevraagteken hierdie ding, dat Jesus werkelijk Seen, en dis kerkmense, dit is ek praat van mense wat jy dink een groot prediker is, bevraagteken hierdie ding dat Jesus die Seen van God is. Jy moet dit baie duidelik moet maak, as Jesus vir jou, en hulle bevraagteken, die ander ding wat hulle bevraagteken, is dat hy die enigste weg na die Vader. Daar is nie een ander weg nie. Jesus is die weg. Dit maak ons baie keer, en dit is waar ons vandag sit, nog met jyselfe ding te draai die tyd. Wie is hierdie man? Mense ag nog steeds vandag in mekaar. Mense wil nie hierdie ding vat, wie is Jesus werkelijk? Daarom moet ek jou die tweede vraag gaan vraag, is wie is Jesus vir jou? Wie is Jesus vandag vir jou? As jy nou vandag werkelijk was, as jy nou een van daardie mense was wat in die kruil gestaan het, vir Jesus in Jerusalem ingekom het, wat sal jy met vandagse kennis, met vandagse dit wat jy van weet, wat sal jy vandag sê? Wie is Jesus vir hulle? Kom ek noem een paar punte wat mense sê, wie is Jesus vir hulle vandag? O, hy moet daar wees vir my wonderwerk. Hy moet in diens staan van my. As ek om nodig het, moet hy soos een genie en in die video van een kerkplatform sê een vrou van een groot kerk in Amerika, beskou Jesus as een genie wat vir jou in diens. En baie keer kom mense onwetend in die kerk en sê, hy moet net daar wees van my. Alles wat ek wil, hy moet hy vir my gee. En hy werk jy altyd so met God. Kom, ek sê nog een ding. O, hy is die een wat al die bose goed, al die goed wat in my leven kom, sal vertel. Niks sal met my gebeur. En Jesus sê eindelijk, as jy my volg, moet jy weet dat jy gepersecuut word. Jy moet weet dat jy vervolg gaan word terwille van my naam. Maar ons wil dit nie hoor nie. En baie predikers spreek, as jy een Christen is, sal dit net goed gaan met jou. Dit is nie die waarheid. As jy Jesus Christus dien werkelijk van, die ware Jesus Christus, sal jy vervolg word. Sal dinge verkeerd gaan, waarvan jy nie.
Maar is jy bereid om jou kruis op te neem om hom te volg? Bewaar hom, Jesus. Ons sê ook, ek sal net geseend wees. As ek die Here dien, sal alles net geseend wees met my. Is nie so. Is nie so. Maar kyk jy, wil God juist sekere goed van ons wegneem, of nie toelaat dat het by ons kom nie, nie omdat hy ons nie lief het nie, maar juist omdat hy wil hee, dat ek en jy afhankelijk van hom alleen sal wees. En so laat ek het nou, ek wil hulle nie vooruit, sê hulle in die video, wat hulle hierdie beeldspraak maak, as jy nou kinders het, dan sal jy net die beste vir jou kinders beleef. Jy sal nie slecht vir jou kinders. Hoekom sal God dit nou doen? Hoekom sal God jou dan nou so slaan? As ek het, ek my vrou praat baie, dat ek vaar sê, dit is nou genoeg dat jy tussen die kinders te veel soeet sê, want dit leef vir hulle verkeerde habits. God laat toe dat hy sekere goed van ons weggeneem moet, so dat ons die rechte habits en ons geestelike lewe verleef. En anders, het jy al een bedorwe brokje gesien? Jy krijg echt geestelike bedorwe brokje. Die hier tankums gooi, is dit nie hulle gang van. God, wat ons leer, om werkelijk waar, wanneer hy ons dan sien, die ware sien, en die eer aan God toe sal gee, dit waar die ding kom. Baie keer dink ons, ek moet net by Jesus blijf, so dat ek in hierdie bonatuurlijke lewe kan leef. Dat mense, en ek het dit al soveel gehoor, jy moet so heavenly minded wees, dat die earthly goed nie vir jou nie help nie. God wil jou so plant waar jy is, so dat hy jou kan gebruik in jou omstandighede en in plek waar jy is. Jy kan nie so geestelik wees in jou lewe, dat jy dit wat God jou voor geroep het mis nie. En dis waar ons baie mense vandag wil leef. Ons wil so geestelik wees, dat ons half in 'n ander lewe leef. En ons mis die hele lewe waarvoor God ons voorgeskaap het. Maar kom ek vat jou dan vandag. Wie is Jesus aan die einde verte? Filippense kom en hy sê hy, Filippense 2 vers 5, hy sê, hierdie selfde gesindheid wat in Christus is, moet in julle wees. Wat is dit? En hy sê daarso, Jesus was gelijk aan God en hy het hom aangeneem om soos 'n slaaf te wees tussen ons gekom word. Nie om in niks te wees nie. En nog een ding wat hierdie mense preek is, maar die Bybel sê daar, en hy het homself ontledig. Hy het hom nie, hy het nie homself van God, hy het nie, jy weet, ek verstaan nie hoe hulle dit kan sien nie, hulle reken, die ontlede beteken, hy het hom net mens gemaakt. En daarom kan ons ook gode wees. Dit is nie wat hy al sê. Hy het homself ontledig, hy was nog steeds soos wat hy mens ten volle was, was hy ten volle God. Maar die ontlediging beteken, hy het gegaan en hy het hom verneder om tussen ons, tussen die sonde, tussen die armoede, tussen die siektes, tussen al die goed, God te wees en homself mens te maak, so dat hy vir my en vir jou die prijs kon betaal het, wat ek en jy nie kan betaal nie. En dit is die evangelie. Die evangelie sê, dat ek niks kan doen om myself te red nie. Maar ek het Jesus nodig.
mens geword het, gesterf het, sodat ek kan lewe. Daar kom Paulus en hy sê, ouens, vrouens, wie ook al is, dis nie meer ek, wat dan kan leef nie, want ek is nie goed nie, ek is vol foute, ek kan myself nie red nie, dis nie ek wat leef nie, maar Christus wat in my leef. En as ons vandag by hierdie plek kom stilstaan, dat jy sy dood vir my lewe gebring, dat daar nie een ander manier is om te gaan waarlik lewe te kry. Kom ons by hierdie plek om dat ons dan besef, wat is die ware liefde waarvan God vir ons om uitstoot. En ek gaan nou vandag een baie gevaarlike ding sê, ons leef in een tyd waar die kerk van die kerk geskei geword. Jy sal moet besluit by wie jy jou gaan laat inskakel. Gaan dit hier plekke wees, al is dit hier, jy weet wat hier ooit, net onder die lekke, of gaan dit weer ware beleidende mense wat sê, ek leef nie meer, ek kan nie meer, maar Christus wat in my leef. Maar die vervolging het al reeds begin. Ek weet nie of julle op die nuus gesien het van hierdie Australiese rugby speler. Hy is die beste speler op die oomblik in die Super 14. Weet julle wat het hy gaan doen? Hy het 'n teksvers op sy sosiale media geplaas en hulle het sy kontrak beëindig oor sy uitspraak omdat hy Christen is. Die beste speler jy gaan moet besluit, gaan jy by hierdie man inskakel van wie hulle gevraag het, wie is hierdie man? Is jy bereid om op te staan? Nie om op te staan om mense te veroordeel, maar op te staan en te sê, ek is waar deel van die Christus. Ek herken dat Jesus Christus my verlosser is. Maar dis dieselfde mense, hoor mooi, wat gevaar en wat in opskudding gekom het in die stad, wat palmtakke gegooi het vir hierdie man wat op 'n donkie gery het en hom geproklameer het as 'n koning, as een verlosser, wat het hulle geskryf? Hosanna, vir die een wat kom. Ne? Hulle het geskryf, en palmtakke neergegooi. Is die selwe mense, wat hy vrydag, geskryf, kruisig God. Ons leef baie keer, as hierdie mense, wat die palmtakke wil neergooi, en om erken as koning, maar sodra dinge nie vir ons wil uitwerk nie, sodra dit nie my wil is nie, wil ons om skree, kruisig hom, kruisig hom. En eindelijk is dit ek, wat moet gekruisig word, en dit is nie ek wat moet leef nie, maar Christus. So ek wil jou nooi vandag, dit is my preek, ek wil jou nooi vandag, om werkelijk maar, een standpunt in te neem. Heere, baie dankie ons vir oggend net weer kon sien en beleef. Wie is Jesus vir my? Heere, wil ek vandag kom bid dat ons werkelijk voor op een plek sal kom en net weer besef, die fokus sal insien,
dat het alles gaat met Jesus Christus. Wil ek om by jou neer te daar die dag, wat Jesus in Jerusalem ingekom het, ons ons sal sien, en bly kyk, en bly kyk, en ons sal herken in ons Heer, as die koning van die koning. En ek sê vir baie dankie, in Jesus' naam.